Goedag vriende. Ek moet sê ek voel darm so erapsie beter um, teenoor die verlede Saterdag toe ons opgeneem het. Vriende, ons praat vandag oor die derde tema in ons hooftema, die vyfvoudige roeping van die kerk. En dit spesifiek gaan maak eh uh, die mense my disippels. Nou, ek wil sommer dadelik sê as ons hierdie diens begin met die geloofsbelijdenis Dan wens ek ons kan maar soos wat baie van ons moslem um, um, mense dit doen om oral in ons kerke 'n groot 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 ehm um, speaker op te hê buite wat dan as ons geloofsbelydenis doen dat die wêreld rondom ons kan hoor wat ons glo. So jy is welkom om op hierdie oomblik daar waar jy is, om 'n kliphart in jou huis saam met my geloofsbelydenis te doen. Ek glo en die God die Vader die almagtige die skepper van die hemel en die aarde en in Jesus Christus sy enige gebore seun ons Here wat ontvang is van die Heilige Gees gebore is uit die maagd Maria wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is gesterf het en begrawe is en ter hulle neergedaal het wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, vanwaar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. <coughs> Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Vriende, genade, barmhartigheid en vrede vir julle van God ons Vader en van Jesus Christus ons Here deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Die lied wat ons gaan saam sing is bring lof aan die Vader, 'n pragtige lied. Jy ken hom ook goed en jy is welkom om daar waar jy is om dit sommer lekker saam te sing as 'n gesin. Al die Vader verheerlik die Seun, verlifte genade, verlossing en steun. Dat elk wat glo, nie verlore mag gaan, maar ewig voor hom as verloste kan staan. Lof die Here, lof die Here, sang gelowiges saam. Lof die Here, lof die Here, ry sy hele kana. Hy kom uitgenade ons sondes versond dat ons omvrei moeder ons vader kan room Ons lof ons aanbidding o fader ons lied is in middige klanke duurtenlik skep het tog sien ons nog in om vrymoedig ons Vader kan roem, lof die Here, lof die Here, se gelowige song, lof die Here, lof die Here, praise sy heilige naam, hy kom, hyt genade ons sondes versond, wat ons om vrymoedig ons Vader kan roem. Liefdes ons teksgedeeltes vanoggend ehm um, wil baie spesifiek vir ons oproep in hierdie derde roeping naamlik gaan maak die mense my disippels. So ons gaan Matteus 5 en ook Matteus 28 en Handelinge 1, Handelinge 2 en Sagaria 8 saam lees. Voordat ons dit doen, kom ons bid net sal. Here baie dankie dat ons in hierdie oomblikke kan stil word. Dankie dat ons kan weet U is hier en U wil met ons praat. U het 'n afspraak met ons gemaak. Here ons ehm um, het U so nodig. In 'n tyd soos hierdie kan ons so maklik verval in in 'n volstreks mentaliteit waar ons net ons koppe in 'n gat wil druk en net wil oorleef. Maar Here U roep ons vanoggend in hierdie roeping van die kerk gaan en maak die mense my disippels. Heilige Gees, wil U ons elkeen oprig vanoggend en optel en ons lei om aan die einde van die diens te weet ons kan nie ons mag nie stil bly nie. Vir Here help ons asseblief maak ons nou rustig. Ek bid ook dat ehm um, as daar iets is wat tussen ons en U staan in hierdie oomblikke. Miskien iemand by die huis wat en kwaad is of sommer net ehm um, onderste boge keer is. Wil ek vra dat u op hierdie oomblik asb lief vir ons u vergifnis en u vrede sal gee sodat ons diepe wisk kan word van u teenwoordigheid en u nabyheid en dat u met ons wil praat. Ons vra dit en bid dit in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Vriende, kom ons lees dan ehm um, Matteus 5 vers 13 tot 16 saam. Julle is die sout vir die aarde. Maar as julle sout verslaan het, hoe kry 'n mens dit weer sout? Dit is niks werd nie. Dit word buitekant weggegooi en die mense vertrap dit. Julle is die lig vir die wêreld. 'n Stad wat op 'n berg lê, kan nie weggesteek word nie. Ook steek 'n mens nie 'n lamp op en sit dit onder 'n emmer nie, maar op 'n lampstander en dit gee lig vir almal in die huis. Laat julle lig so voor die mense skyn dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik. En dan ook Matteus 28. Die groot opdrag. So hierdie gedeelte in Matteus 28 aan die einde net voor Jesus opvaart stand bekend as die groot opdrag en ons lees daarvan vandag net vers 19 Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees Ons staan spesifiek stil by gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels Vriende en dan Handelinge 1 vers 28 wat ons ook baie goed ken dan um, op vers 8 Handelinge 1 vers 8 en dit sê die volgende Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees op julle kom en julle sal my getuies wees in Jeruselem sowel as in die hele Judea en in Samaria tot in die uithoeke van die wêreld En dan is die eerste kerk in Handelinge 2 gevestig en ons sê die laaster ek baie daaroor gepraat maar ek wil weer vers 47 Handelinge 2 vir 47 vir jou lees. Die hele volk was hulle, dit is die Christene, goedgesind. En die Here het elke dag mense wat gered word by die gemeente gev gevoeg. Pragtige gedeeltes. En dan Sagarie 8. Nou Sagarie 8. Ehm um, dis 'n gedeelte wat al vir baie jare baie name eie hart lê en ek lees net vers 23 vir jou. So sê die Here die Almagtige: Daardie tyd sal uit al die nasies 10 man, een Judeer aan die kleere gryp en sê: Ons wil met julle saamgaan, want ons het gehoor God is by julle. Ons het wil met julle saamgaan, want ons het gehoor God is by julle. Ons lees dan net tot sover. Ehm um, vandag staan ons stil by die derde roeping naamlik evangelisasie, gaan dan na al die nasies toe. Ehm um, Mats, nou wil ek sommer net eers dadelik met die kinders praat. Ek hoop julle ore is gespits en julle is by Weet julle wat gebeur Vrydagmiddag? Nou Vrydag wat verby is. Ons het 'n begrafnis en ek is op pad huis toe. Noodie op 'n pad begrafnis toe, dit was 2:00 middag. En 'n maatjie wat stil die toe gestap het, storm op my af. Hy sê vir my: "Oom Domini, gister moes ek huis toe stap en ek was bang en ek het ek is bang dat ek gaan verdwaal en toe bid ek heelpad en toe kry ek my huis." Maats, weet julle wat het daai maatjie gedoen? Hy het vir my vertel hoe wonderlik die Here is. Met ander woorde, hy het getuig. Hy het my van Jesus vertel en hoe wonderlik Jesus was om hom te help om by die huis uit te kom. Maar dit is dit wat ons almal moet doen. Ons werk op aarde is om ander mense van Jesus te vertel. En nie net hoe wonderlik Jesus is nie, maar dat hy ook in jou en in my hartjie wil bly. Ons moet maatskis help dat hulle ook vir Jesus in hulle harte kan innooi. Ons kan op verskillende maniere natuurlik met hulle praat, nè, deur woorde, maar ook deur dade. Ons kan nie slegs te goed uh, doen en goeie goed sê en dan dink mense moet in Jesus glo nie. Nee, daai twee loop altyd saam. Ons woorde en dade moet by mekaar kom. Geniet vandag se inkleerpretjie en ook so bietjie jy moet so bietjie 'n uh, paar dinge ekstra doen daar, maar geniet dit en ehm um, wees wees 'n getuie van Jesus Christus. Vriende, so hele klompie jare terug in hierdie einskunde sitkamer waarin ons nou sit. Um wel, net voordat ons hier kom sit, het ly my voorheerklokkie. Maak oop, hier staan 'n jong man met 'n bottel rooiwyn. En die rooiwyn is myne. Man, maar dis wonderlik. 2 ure later het ek 'n vorm van 'n konfeksie oentjie of 'n ding gekoop wat vandag nog steeds vir ons baie handig te pas kom. Maar ja, ek is heeltemal omgekoop met die gratis rooi wyn. Kan ek 'n tweede storie vertel wat ek al 'n paar keer met julle gedeel het? Die man is op sy laaste en hy moet nou besluit hemel of hel. So sien hy hierdie twee wolkies daar in die lug. Op die een wolkie is almal in kerkklere aangetrek, lang gesigte en sing swaar orrol kerkmusiek. Op die ander wolkie is die lekkerste kos en dit is een groot partytjie. Die musiek is jolig en die mense kuier. "Ja," sê die man, "ek wil graag op daai lekker partytjie wolkie wees." Die volgende oomblik is die man voor 'n verskriklike vuur en die duiwel slaan hom met 'n sweep en skree: "Stook!" "Nee, nee," sê die man. "Ek wil op die partytjie wolkie wees." "O nee," sê die duiwel. "Dit was net ons advertensie." Vergeet nou maar vir 'n oomblik my bottel rooi wyne op die advertensie van die duiwel. Wat my hart seer maak, is dat die evangelie van Jesus Christus angebied word in die wêreld asof dit een hengse swaar opdrag is. Die vroeë kerk in Handelinge 2 um het ons gewys dat daar elke dag mense by die gemeente gevoeg is en almal was hulle goedgesind. Daar's saam geëet en saam gekuier. Dis eers later jare dat ons die evangelie verpak het in 'n swart bak 'n volrand hoed en prys die heer met blye galme sonder 'n glimlag daarmee saam het ons aanspraak gemaak op heiligheid en dit dan as 'n masker geleef terwyl almal eintlik geweet het dit is vals En sou dit kerk toe al meer leeg geloop. Dink nou maar aan Handelinge 2 wat sê die Here het elke dag nuwe mense by die gemeente gevoeg. Nou moet ons mekaar sien die kerk loop elke dag meer en meer leeg. Ek dink daar het jy 'n kort opsomming van die NG Kerk het klompie jare gelede. O geliefdes, ons roeping is baie duidelik volgens Matteus 28 vers 19 gaan na al die nasies en maak die mense my disippels. That's it. Ons opdrag is evangelisasie. Vertel mense van Jesus en lei hulle om volgelinge van Jesus te word. Maar as ek voortdurend met 'n lang gesig rondloop. Vir almal vertel ek is 'n Christen. Maar ek haat, ek veroordeel, ek is vals op soveel maniere, dan is daar geen manier dat ek mense na Jesus toe sal aantrek nie. Ek dink aan 'n lied wat Prophet so klompie jare terug gesing het. Ek is so suur tier, maar ek is derm hier. Geliefdes, dis nie hoe ons die getuienis van Jesus Christus in 'n wêreld moet uitdra nie. Hoekom hoekom verpak ons die die nat, die wonderlikste nuus in die hele wêreld met die mees verveligste geskenkpapie? Kyk. Ek volg vir Jesus en dis hoe jy dit ook moet doen. Liefde is dis nie slegs God se hart nie. Verlede week se erediens is eintlik onlosmaaklik verbind aan hierdie week. Jy moet jou naaste lief hê soos jou self. En soos wat Jesus jou liefhet, so moet jy ander lief hê. As ek mense liefhet, en um, dan lê dit die fondasie vir hierdie derde roeping. Hoe kan ek mense na na Jesus toe bring as ek nie van mense hou nie, as ek nie mense liefhet nie? Voordat ons 'n verskil kan maak, sal ons moet begin liefhê. Daarom verlede week het ons gesê dan moet 'n hartsverandering, 'n hartsoorplanting plaasvind sodat dit klip harte ook in ons kan verander um, in vleisharte. Arte wat kan lief hê. Ons opdrag is duidelik: gaan na al die nasies. Kom ons staan vir 'n oomblik stil by daardie by daai woordjie gaan. Nou in die verlede sou gaan beteken oor langs grense heen en ons moet gaan sending werk doen die wêreld vol. Dink jy dit het al verander nie, dit moet nog steeds so wees. Maar die klem is baie baie sterker op hoe dit plaaslik gaan. Gaan na jou bure. Jou werkskollegas, vriende, kinders, ouers gaan beteken ook om na jou vyand toe te gaan. Gaan kan die die restaurant wees waar jy gaan uit eet. Die petroljoggie waar jy jou petrol ingooi. Die polisieman wat dalk koud op 'n wintersaand alleen in die polisiestasie sit. Dink aan die hospitaalpersoneel iem somme kennis dat ons so oor 'n week of 2 van nou af gaan ons weer uitryk na ons hospitale toe. Ons sal hou asseblief op hoogte of bly op hoogte. Ons sal ons sale laat weet wanneer ons dit doen. Maar dis verskillende maniere hoe ons Jesus na mense toe kan vat. En nou hoor jy 'n ander ding. Jy hoor dat ons net sê kom kerk toe en kom hoor die evangelie nie. Geliefdes, die wêreld daar buite gaan nie kerk toe kom nie. Jy is hulle kerk. Jy's die een wat hulle moet aanraak. Wa ehm um, by wie hulle moet hoor Jesus is lief vir jou en ek's lief vir jou. En dan moet jou manier van doen hulle nader trek. Handelinge 1 vers 8. Ehm um, se opdrag is net so duidelik. Jy hulle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees waar in Jeruselem, die nabykeren, Judea, bietjie verder. Samaria, die plekke waar jy hulle nie van mekaar hou nie. Samaria en die Samaritane en die Jode het mekaar uh, glad nie in die oë gekyk nie. Um en dan tot in die uithoeke van die wêreld. Met ander woorde baie naby, baie ver en ook die mense met wie jy dalk nie goed oor die weg kom nie. Ek dink net maar sommer aan die Jood wat deur die barmhartige Samaritaan gehelp is. Ek dink hy sou so maklik tot bekering kom eh uh, uh, kon kom op grond van die daad van die Samaritaan. Gaan is met ander woorde na wie toe ook al vandag jou pad eh uh, kruis, goeie mense of slegte mense. Hoe jy mense na Jesus lei kan natuurlik baie verskillend wees. Om iemand te help soos die Samaritaan is waarskynlik een van die beste maniere om Jesus aan ander voor te stel. Jou liefde, jou aanvaarding, jou geduld en omgee sal mense se lewens verander. Ek het al die storie vertel. Ek onthou 'n uitreik in Pretoria. Um een van die spanne wat wat uit was, vertel dat hulle aan 'n deur klop. Die vrou is baie siek en um hulle gaan toe in. En uh, hulle is twee mans en 'n vrou en die twee mans is te besig om bietjie met die vrou te gesels en die ander vroutjie wat saam was sien dat die siek vrou se skorrelgoed staan so hoop. En sy gaan was haar skorrelgoed. Vriende en daai dag kom daardie vroutjie tot bekering nie op grond van die evangelie wat deur die twee manne aan haar gedeel is nie. Maar op grond van die vrou wat die skorrelgoed gaan was. Het. Dink net op hoeveel maniere kan jy op hierdie oomblik by jou werk 'n verskil maak. Vir wie kan jy iets beteken en intree? Wiese inkopies kan jy dalk doen wat siek is? Vriende, wees opreg. Wees eerlik en wees gasvry want dit gaan mense na Jesus toe aantrek. Hoeveel gesindhede kan verander? As jy nie heeltyd met 'n nors of 'n lang gesig rondloop nie. As jou hart gebreek word deur die dinge wat Jesus se hart ook breek. Vriende, as dit gebeur, dan leef jy hierdie derde roeping met oorgawe uit. As ek en jy besef daar's net een antwoord vir hierdie wêreld en dit is Jesus Christus, dan is daar hoop. Die vraag is Ons is dit besef. Wie moet dit vir die wêreld gaan vertel? Dis jy en ek. Ek kan mos onmoontlik nie die geneesmiddel in my hande hê vir Covid en dit dan nie met die wêreld deel nie. Nee. Nee, so kan ek nie ook nie die die antwoord hê vir die wêreld se verlorendheid in vir Suid-Afrika se gebrokenheid en dan stil bly daaroor nie. My liefde vir God en my liefde vir my naaste word my dryf om mense na Jesus toe te bring. Matteus 5 vers 13 tot 16 gee vir ons ons opdrag nog duideliker. Jyle is die sout vir die aarde. So vriende, gaan maak mense dors sodat hulle Jesus as die lewende water kan opsoek. Jy is die sout wat smaak aan die wêreld gee. As jy nie daar is nie, as jy onttrek en jou jouself toesluit agter jou 6 voet mure, um net, net in jou eie huisie sit en jou eie huisie vol sout maak, dan is die lewe en die wêreld smaakloos. Geliefdes, die wêreld lyk op die oomblikse wat hy lyk, omdat ons as gelowiges die smaak uit die wêreld uit weggevat het want ons is nie meer daar nie. Jy is sout wat preserveer ook. Natuurlik is God in beheer, maar ek glo die wêreld bestaan nog genadiglik omdat daar gelowiges is wat wel 'n verskil maak. En standvastigheid rondom hulle bestuur. Maar hoor die waarskuwing. As sout verslaan het, word dit buite uitgegooi en vertrap vriende as ons as gelowiges nie die sout in hierdie wêreld is nie het ons nie bestaanreg nie. Sitte week of wat terug vir mekaar gesê, God sal die lampstaander uit sy plek uit verwyder. Die lamp um, wat ek en jy is, wat ons gemeentes is, as ons nie God se roeping in hierdie wêreld uitleef nie. Dit kan gebeur dat 'n gemeente sonder bestaanreg is en dan gaan hy dood. In die naam van Jesus praat ek nou met elke soutpot wat hier na kyk wat hier na luister en ek wil vir jou sê gooi daai sout maak mense dors gee smaak en preserveer dis ons roeping Matteus 5 vers 14 jy is die lig vriende skyn daai lig lag geniet die, genie die lewe ja Hierdie week wat verby is, het ek en Hannetjie baie beslis nie lus gehad vir lag elke dag nie. Want weet jy wat? Môre skyn die son weer. Wys vir die wêreld dat jou vreugde diep gewortel is in Jesus Christus en nie afhanklik is van politiek of geld of selfs gesondheid of die misdade in ons land nie. Skyn jou lig, want niemand is tog so dom om 'n lig te hê en dit onder 'n maat emmer te sit nie. Skyn jou lig op die bergtoppe en skyn dit in die valleie. Onthou, jy is deel van 'n gemeente. Dit beteken dis jou roeping as deel van die gemeente om Jesus se getuie te wees, sout en lig. So of jy dis by die huis is of by die werk of of by die kerk is, jy is 'n getuie. Oppas daarvoor om om nie altyd net om met by die kerk of tussen christen gelowiges 'n goeie getuie te wees nie. Maar gaan wie is daai getuie in die wêreld daar buite? In die Ou Testament, Sagaria hoofstuk 8, word 'n pragtige beskrywing gegee van hoe dit moet lyk as 'n Christen sy roeping reg doen. Sagaria 8:23 sê: "Daardie tyd sal al die nasies, 10 man, een Joodeer aan die klere gryp." en hulle sal vir hom sê ons wil met jou saamgaan want ons het gehoor God is by julle. Is dit nie mooi nie? Vriende, evangelisasie, die roeping om mense na Jesus toe aan te trek, moet so lyk. Die evangelie moet so deur ons aantreklik gemaak word dat mense ons aan die kleure kom gryp en sê ons wil met julle saamgaan want ons sien Jesus is by julle. Ons wil in dieselfde geloofsgemeenskap wees want ons sien die Here is by julle. Geliefdes, jou en my lewe mag nie anders lyk nie. En weet jy wat? Hou op om te sê ek kan nie goed praat nie. Dit het nie vir Moses gewerk nie en ook nie vir my nie. As jy met oortuiging oor jou sportspan of jou werk aan gesels kan jy met oortuiging ook oor Jesus Christus praat. Stop die verskonings en wees die getuie. In elke geval moet woord en daad saamloop. Wat jy sê en doen moet mekaar komplimenteer. Ag, Dominee Christus, maar dis die probleem. Ek is nie 'n goeie Christen nie. Ehm um, so dit is beter as ek eerder net my mond hou en, en by die huis bly. Geliefdes, as dit jou gesindheid is, moet jy rekenskap voor die Here oor daardie gesindheid gee, want jy het 'n roeping. Jy het 'n opdrag gekry: gaan en maak die mense my disippels. Die Here Jesus het jou geroep en jy's geroep as Christen um, om deel van van

kan dan al die nasies en maak die mense by disippels. Nou oor disipel wie sal ons op 'n latere stadium meer praat. Maar hoor dat ek en jy geroep word om oor grense heen te gaan en mense na die Here Jesus toe te lei. My buurman is dalk nie meer wit en Afrikaans nie. Hoekom vir hoe dit jou om vriende te maak om liefde en respek uit te leef en hulle na Jesus toe te lei as hulle dalk die Here Jesus nog nie ken nie. Ons singel waar ons bly is ook nie meer wit en afrikaans nie. En ek is nou die dag eintlik skaam gemaak toe al die bure in die singel vir my laat weet Christo, we are praying for you and your wife. Miskien moet ek my my skandes nog meer uitlig. Um dis toe hier in die tyd wat die water weer af was en ek vra toe of die groep of almal water het en dit is vir my so sleg want ons sit nou met Covid en ons het nie water nie. En dis toe dat die mense reageer en sê um Christo we are praying for you and your wife. We are praying that God will help this country and change this country. Geliefdes, dis wat gebeur as as mense sê maar Maar ons is lief vir die Here en ons wil dit getuie uitleef. En daar's ek skaam gemaak in die proses. Vriende, bottel wyn is nie die manier om mense om te koop of om iets aantreklik te maak nie. Ons hoef ook nie die wolkie met die lang gesig te wees nie. Ons kan in 'n die diep liefdevolle verhouding met Jesus op so 'n manier uitleef dat ons mense nader trek dat ons die die evangelie van Jesus Christus aantreklik maak vir mense. Gaan doen en leef die vreugde van 'n roeping wat jou lewe verander, wat die wêreld se lewens wil verander. Maak mense eneskuurig, maak hulle honger, dors, enlus vir Jesus. Amen. Kom ons bid saam. Here baie dankie dat U vir ons die opdrag gegee het. Dat dit 'n roeping is en dat 'n gemeente eintlik geen bestaanreg het um, as ons nie hierdie roeping uitleef nie. Gaan dan na al die nasies. Hierdie Jesus wil U vir ons as 'n gemeente, vir elkeen wat vandag hier luister, wat hierna kyk, wil U vir hulle oproep om kreatief die evangelie van Jesus Christus aan mense oor te dra. Dankie dat ons dit vir u kan vra, Here. Here, dankie dat ons kan bid vir hulle wat siek is. Ek dink om besonder in ons gemeente ehm um, Anmariska van Seil. Here, ehm um, wat op hierdie stadium op die wentelator is. Ons bid regtig dat e draaipunt in haar lewe sal verander. Ons bid vir haar man vir Jaco, vir die kinders. Here, ons weet u hou vir hulle styf vas in hierdie Ag Here, ons dink aan almal wat 'n geliefde al verloor het in hierdie tyd. En ons bid dat U asseblief ook met hulle sal wees en sal toevou in U Vader arms. Here, ek bid vir bewaring van elke persoon in ons gemeenskap, in ons land, in ons gemeente. Here, hou hulle vir asseblief styf, styf vas. Dankie dat ons kan bid, Here, vir elkeen wat siek is. Um, En ons vra dit asb lief met hulle sal wees. Dankie dat ons ook deur hierdie tyd u getuies kan wees in 'n wêreld wat u so nodig het. In Jesus se naam. Amen. Vriende, ons gaan nou eindig met um, 'n lied wat 'n uh, ek sê eindig ons praat eintlik van ons antwoordlied. Wat sê helderskyn ons lig vir die nasies. En um gaan skyn daardie lig gaan wees daardie seën wees die getuie wat die Here wil hê jy moet wees kom ons luister daarna en sing dit saam jy ken dit ook goed vreugde langs om die mense te verlig ho die hare waar oud kan sê die stille mag wiele vriende en dan wil ek jou vandag ehm um, uitstuur met hierdie woorde van Matteus 28. Want dit is 'n seënbede in die proses ook. En mag jy diep bewus word daarvan dat die Here jou nou ook uitstuur. Matteus 28 in die klis vir jou ehm um, as 'n seën van vers 18 af. Jesus kom toe nader en sê vir hulle: "Aan my is alle mag gegee in die hemel en op die aarde. Gaan dan na al die nasies toe en maak die mense my disippels. Doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. En onthou, ek is by julle al die dae tot die volëindiging van die wêreld." Amen. Vriende, um, voordat ons groet, ek het in my gebed daarna verwys. Ek wil vir jou vra asseblief saam met ons vir Mariska van Sail te bid. Sy is in Sint Helena Hospitaal op uh, die ventilator in ICU. Ehm um, sy so, en dis 'n gesin wat hulle klomp uitdagings moes deurgaan in hulle lewe. Jannika was so 3 jaar terug, 4 uh, jaar terug in 'n baie slegte motorongeluk. Ehm um, en en daarom wil ons ook nou weet bid vir Ma en en bid dat die Here haar regtig sal sal genees. En ons vra dat dat jy asseblief saam met ons sal bid vir hulle. Bid ook asseblief reeds vir almal wat tans siek is. Ehm um, by ons in die gemeente is daar 'n hele klompie mense siek. Ehm um, en kom ons sê ook dankie vir almal wat genees is in hierdie tyd. En kan ek laastens vir jou vra onthou om asseblief ook jou dankoffer in te betaal? ehm um, as jy nie in hierdie tyd by die kerk uitkom nie ehm um, maar die en terwyl die kerkkantoor is oop ehm um, so jy is baie welkom om daar 'n draai te maak. Mooi dag vir jou verder.